Fluister nie, maar 'n laag pulsende dreun soos 'n hart wat onder die grond klop. Liana voelde deur haar voete. Wat was dit? Adrian se greep om haar hand styf. Die woud het geluister toe ek kies. Sy oë skandeer die donker. En nou kies dit terug. Mis begin dikker wolk krul om hulle enkel soos beke slange. Die bome lyk skielik nader, krommer, asof hulle vorentoe leun om te sien. Kom, sê hy, trek haar saam. Die huisie dis nie met 'n skuiling nie. Dis 'n grens. Hulle hardloop. Takke vee oor hulle, die maan breek en skerwe deur die blare. Agter hulle ritsel iets wat nie heeltemal loop nie, dit gly. By die huisie slaan Ade aan die deur toe en druk sy palm teen die hout. Vir 'n oomblik gebeur niks, toe flits 'n dowwe lig onder sy hand. Sis ou en kwaad weer wakker word. Wat doen jy, vra Liana, asemloos? Onthou, sê hy. Ek maak die plek onthou wat dit is. Die mure sug. Die vloer onder hulle word stil. Buite stop die ritsel. 'n skadu vorm teen die venster, lang en dun, maar dit kom nie binne nie. Die grens hou, fluister Liana. Vir nou. Hy laat sak sy hand. Die lig doof. Die stilte wat volg is sagter, maar nie veilig nie meer soos 'n dier wat rus met een oog oop. Liana kyk na hom. Jy het gesê daar's geen terug nie. Wat beteken dit vir jou? Hy draai stadig na haar. Dit beteken ek het die woud teen my. In my eie soort. 'n fyn glimlach, sonder vreugde. En waarskynlik my eie honger. Sy stap nader, stadig, doelbewus. Dan leer ons dit saam teen. Ten hy lag sag, ongeloof in die klank. Dis nie 'n perd nie, Liana. Dis 'n storm. Dan staan ons in die reën, antwoord sy. Die woorde hang tussen hulle soos warm asem in koue lug. Adrian kyk lank na haar so lank dat dit voel asof hy elke moontlike toekoms in haar oë lees. Toe lig hy sy hand en raak liggies aan haar wang. Hierdie keer is sy aanraking nog koud, maar minder skerp. Soos ys wat begin smelt. Daar's 'n manier, sê hy uiteindelik. 'n belofte wat die woud ken. 'n binding. Dit kan my onderstil maak. Solank jy leef. In die prys vra sy. Hy huiwer. Dit bind jou ook. Aan my. Aan hierdie plek. Vir altyd. Vir so lang as wat die woud jou naam onthou. Sy dink nie lang nie. Wys my. 'n flits van iets in sy oë vrees gemeng met hoop. Jy vra nie klein dinge nie. Ek het nie klein gevoel sedert ek jou ontmoet het nie. Buite skuif die skadu weer verby die venster, ongeduldig. Adrian knik, stadig. Kut. Maar as jy eers die kring betree, kan jy nie halfpad terugdraai nie. Hy lei haar na die middel van die kamer. Met sy voet vee hy die stof weg en ontbloot ou merke in die vloer, 'n sirkel, fyn gekerf. Vol tekens wat soos wortels lyk wat in mekaar draai. Sterk binne, sê hy. Sy doen. Die lig verander. Warmer, maar digte. Die sirkel lyk dof. Tot 'n enkele druppel bloed van haar hand val in die houtrak. Die tekens ontwaak, 'n sagte gloed. Sis maanlig wat onder die grond brand. Ek dreenkie ook en daar. Hou my hand, fluister hy. Sy vat dit. Die kring begin asemhaal. Hou na my, sê hy, sy stem nou op en binne sy eie nie. Wat gevind is in die donker. Wat gevind is in die donker. Fluister sy, word gebind in die lig. Word gebind in die lig. Die gloedklim draai om hulle soos 'n stil vlam. Buite klap iets teen die deur, kwaad en honger. Adrian se oë bly op hare. Laaste kans, Liana. Sy druk sy hand stywer. Ek het klaar gekies. Die sirkel flits helder. In die woud. Luister. Groeiende.